Lieve vriendin, ons gesels vandaag oor toekomstdrome en hoe God ons krisisse kan gebruik tot eer van sy naam en ons leer ook om ons gawes te kan gebruik om ander mense te help. Ons was jong, getrouwd geweest. My man was apteker en ek het radiografie en skoonheidstherapie gedoen en 5 jaar getrouwd. 2 ou kindertjies, 'n dogtertjie van 2 en 'n klein baba seentjie, groot toekomstdrome gehad. En toe kom die bomskok. My aptekersman is verslaaf aan pille. En hy moes gaan vir rehabilitasie en na 6 maande lange rehabilitasieprogram, toe sê die dokter, "He mustn't touch medicine again." Dit was verskriklik moeilik. Dit was regtig, finansieel was ons geruïneer gewees, emosioneel was ek getap. En mense het gewonder wat die toekoms inhou. En dis juist in hierdie tyd wat ek in 2 Konings 4 gelees het, vers 1 tot 2, waar die vrou van 'n profeet kom by Elisa en sy beklaar nood en sy sê vir hom, "My man die profeet, u weet dat hy die Here gedien het, is dood en nou wil die skuldeisers my 2 seuns vat as slawe." Ek het soveel simpatie en begrip met hierdie vrou gehad. En dan kom Elisa en hy sê vir haar, "Ek sal jou help. Sê vir my, wat het jy in jou huis?" Ek het in dit gelees, "Wat het jy in jou huis? Is wat is jou talent? Wat kan jy doen?" En ek het so gebid dat die Here vir my in hierdie krisistyd wysheid gee. En een nag het hy die antwoord gegee, wonderlik 2:00 die oggend kosmetika vervaardiging. En dit het beteken weg van medisyne af, dit was iets waarin ons saam kon werk en groot drome vorentoe droom. Ook was 1980 'n moeilike tyd, sanksietyd teen Suid-Afrika, dit was die tyd voor internet en selfone en Google en koeriers. So dit was 'n geweldige uitdaging om die eerste Suid-Afrikaanse skoonheidsreeks in apteke en skoonheidssalonne te kon bemark. En ek moes alles doen en bemarking is nie my sterkste punt nie. Ek onthou as ek by apteke instap en al die groot ingevoerde kosmetika huise staan daar, dan denk ek net in Matteus 19 vers 26. Jesus het reguit na hulle gekyk en vir hulle gesê, "Vir mense is dit onmoontlik, maar by God is alles moontlik." En ek het net die God vertrou wat die onmoontlike kan moontlik maak. Jare later moes ons ook geweet het dat hierdie toekomstdroom van my moes kon nie langer aangaan nie en die hartseer dilemma het gekom dat ons moes skei. Ek moes alleen uitstap met 3 kinders, tienerkinders wat op daardie stadium moes universiteit toe gaan en nie die Here vertrou vir die toekoms vorentoe. Wanneer so 'n storm jou tref, help dit nie om te vra waarom het dit met jou gebeur nie. Waarom het die Here toegelaat dat hierdie storm jou tref nie? Want jy kan net sowel vra waarom nie ek nie, Here. En dan weet 'n mens in die grootste krisistyd in jou lewe, dis net die Here wat jou kan help en jou kan deurdra. En Here het ook vir my in daardie tyd skrif gegee uit 1 Korintiërs 10 vers 13. Geen versoeking wat meer is as wat jy kan weerstaan, het jy oorval nie. God is getrou, hy sal nie toelaat dat jy bo jou kragte versoek word nie. Maar as die versoeking kom, sal hy ook vir jy krag gee, sodat jy dit kan weerstaan. Ek het in hierdie versoeking woord gelees as beproeving en gedink dat geen beproeving meer kan wees as die hoeveelheid krag wat God vir ons gee om deur hierdie moeilike tye te kom nie. Hy is getrou en hy sal help. En van daar het my lewensmotto ontstaan. Elke krisis is God se geleentheid. So in die storm en in die krisistyd moet ons kyk wat is die antwoord? Wat wil hy hê? Wat is die geleentheid? En God vertrou ons met 'n krisis. Hy vertrou ons met moeilike tye, want dis juist dan wanneer hy karakter bou. En dit was ook in hierdie tyd wat ek besef het, as jy terugkyk na wat agter is, as jy terugverlang na wat verlies was, dan word jy 'n soutpilaar soos Lot se vrou. So daar's geen keuse om vorentoe te gaan. Jy moet net vorentoe gaan. God vertrou en bid en hy sal vir jou die pad vorentoe wys. In
ook in hierdie moeilike tyd het ek by CMR op Ermelo betrokke geraak, want as mens omkyk na mense wat baie swaarder as jy kry, dan bejammer jy jouself nie, dan weet jy daar's mense wat in wie se lewe jy 'n verskil kan maak, want die verskil in die lewe lê eintlik net in jou en jou bereidwilligheid om liefde te gee, om omgee te toon teen ander en begrip te hê. En as jy nie self eers 'n klomp tissuebokse deurgehuil het nie, is dit moeilik om vir iemand anders 'n tissue te gee en 'n ander persoon se hartseer te verstaan. En ek het 2 jaar gelede na Pretoria verhuis en ek het dadelik hier by Helpende Hand aangeskakel, net as vrywilliger. En in hierdie stad met al sy welvaart is daar geweldige nood. Mense is so arm en ons het verskillende projekte wat Helpende Hand doen, maar die projek wat na in my hart lê, die Tears of Joy projek. Daar het ons so 140 regtig hawelose arm ou vroutjies. En eenmal 'n maand is daar 'n funksie en dan kry ons geleentheid om vir hierdie vrouens 'n verskil in hulle lewe te maak. En ek het verlede jaar so aan die einde van die jaar met hulle gesels en die Here het vir my die passie gegee dat ons moet praat oor innerlike genesing. In die oggend in die saal het hierdie vrouens gesit en ek het 'n groot rooi hart gemaak en vir al hulle seer elke keer 'n stuk van die hart afgesny en dan vir hulle gesê ons gee dit vir die Here. Aan die einde van die praatjie moes hulle toe hulle seer neerskryf. Julle, daai statistiek was erg geweest. Die ding wat die hoogste en die meeste uitstaan was verwerping. My familie het my verwerp. My man het my verwerp, my kinders het my verwerp, die gemeenskap verwerp my. En is juist vir hierdie mense wat ons met liefde gee. 'N maand later, op die volgende funksie, het ons besluit dis tyd dat hierdie vrouens bederf moet word. En ek het met Plasticool gaan reël. Ons het 4 stasies gebou in die kerksaal waar ons vir hulle hande, voete, gesig en grimering gedoen het. Daardie arme, verwaarloosde ou voetjie sal ek nooit vergeet nie. En die hele missie van hierdie dag was om vir hierdie vrouens te bid en ook te luister. So almal wat gewerk het, terapeute en vrywilligers, moes bereid wees om te luister en vir hierdie mense te bid. En ons het ook Servalo Academy gekry wat oor 2 dae vir hierdie vrouens hare gesny en geblaas het. Vir baie van hulle was dit die eerste keer ooit in hulle lewe wat hulle in 'n haarsalon kon kom. En vriende van my van Pongola af het vir ons kos gestuur, 'n bus vol met 'n trailer vol kos. En Lindy het vir hierdie vrouens kos gekook, is gekookte ete met 'n nagereg en dit moet sagte kos wees want dit is 'n voorreg om tande te hê. Nie almal kan kou nie. En die Pongola boere het vir hulle baie mieliemeel en suiker en groente en vrugte gestuur. Dit was so 'n belewenis om vir elkeen net 'n sak kos te kon saamgee huis toe. En toe kom die tyd van 2020 in hierdie grendeltyd en mense is ingeperk, moeilike tyd. En ook in hierdie tyd is dit die tyd om uit te reik, om te verstaan, om begrip te hê vir ander mense, om liefde te toon, om kosbakkies te gee en net daar te wees, want ander mense se nood is groter as joune. En die verskil in die lewe lê in jy en jou bereidwilligheid, net om op te staan en te sê, ek sal en ek wil graag en die Here voorsien al die krag wat nodig is. En dan onthou net vir altyd, geen krisis is meer as wat jy kan weerstaan nie. In jou grootste krisistyd sal God vir jou genoeg krag gee sodat jy beter aan die ander kant kan uitkom. En dan is dit belangrik om nie terug te kyk, te wonder hoekom nie, kyk vorentoe en vertrou God. En die antwoord van ons lewe is om te bid, te glo en te weet hy is die almagtige. Hy omvou jou met sy liefde. Hy sal jou deurdra en hy ken die môre wat jy nie weet nie, want hy is die ewige grootte God wat jou liefhet. Baie dankie julle.